Johanna Brand is een van die mees formidabele vroue in ons geskiedenis. Na die Britte Pretoria oorgeneem het, het Johanna en haar ma by spionasiebedrywighede vir die Transvaal betrokke geraak. Hoewel hulle huis omring was deur die Britse soldate, was dit die skuilplek vir boerespioene en die plek waarvandaan inligting na president Kreer in Europa deurgesmokkel is. Johanna het ook kontak gehad met haar ouer suster, Christina Kloete, wat getroud was met 'n Britse wetsagent wat in Kaapstad gewoon het. Die Kloetes het gereeld besoek van hoë Britse offisiere ontvang. Tydens hierdie besoeke het Christina na hulle gesprekke geluister en so inligting bekom en aan haar suster in Pretoria gestuur. Die susters het 'n geheime skrif gebruik deur met onsigbare suurlemoensap te skryf wat onder 'n warm strykyster verskyn het. Johanna en haar ma, wat as vrywillige verpleegsters in die Irene konsentrasiekamp gewerk het, het verslaaf van die haaglike omstandighede in die kamp na 'n goedgesinde Britse joernalis in Engeland deurgestuur. Hy het deur sy tydskrif Review of Reviews bekendgestel. Johanna Brand was 'n merkwaardige vrou wat na die oorlog ook op ander terreine uitgeblink het.